Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons doen verskillende woorde uit die vrug van die gees uit om te sê ons is geesvervulde mense en die vrug van die gees kom uit ons lewe uit. Vir hierdie week se woord is selfbeheersing. Ons het 'n gees van selfbeheersing. En kom ons kyk na verskillende skrifte daaroor en kom ons leer en ons groei in ons selfbeheersing. Spreuke 25:28 sê, iemand wat homself nie in bedwang kan hou nie, is soos 'n stad sonder 'n muur wat beskerming bied. Nou, ek dink ons allemaal verstaan hierdie prentjietaal, iets van 'n stad wat nie 'n muur om het nie. Enige iemand kom in, slag, steel en verwoes, en gaan weer aan die ander kant uit. Maar as daar 'n muur is, dan is die stad beskerm. Nou, iemand wat nie selfbeheersing het nie, bou 'n mooi lewe op en voeter dit alles op in een oomblik. Net as gevolg van gebrek aan selfbeheersing. Nou, hierdie selfbeheersing is natuurlik 'n wye spektrum. Dis selfbeheersing in jou emosies, selfbeheersing in woordeskat, selfbeheersing in spending habits, selfbeheersing in drinkgewoontes, en so kan ek aanhou. Selfbeheersing op 'n klomp fasette van jou lewe. Want as jy dit nie het nie, kom die vyand in en maak die saak hoe goeie oes jy ingesamel het, maak nie saak hoe goeie jare jy gehad het nie, maak nie saak wat se weelde en skatte jy by mekaar gemaak het nie. As jou stad nie 'n muur het nie, kom die vyand in en hy kom slag, steel en verwoes. So kom ons bid en vra, Here, help ons met ons selfbeheersing, sodat ons die mooi wat U in ons lewe ingebou het, kan bewaar en laat dit kan binne in ons bly en nie verlore gaan nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir selfbeheersing. En selfbeheersing is so amper iets van dit hou alles by mekaar. Dit keer dat ek alles verloor wat ek opgebou het deur die lewe. Here, gee ons meer selfbeheersing in soveel fasette van ons lewe, van emosies, woorde, gedrag, Here, en so kan ons aanhou in ons begeertes. Gee ons meer selfbeheersing. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.